Goeiemorgen. Ons is in ons gemeente bezig met dankbaarheidsmaand. Vroeger het ons het 10e maand genoem. En ons wil mekaar help om bewust te wees in hierdie tyd van hoe God ons ken en hoe ons uitkies en ons bestem vir sekere dinge wat hy vir ons in gedagte het. En die feit dat ons hier is nie toevallig is nie. En ons wil ons mekaar daarop laat wys en mekaar daarop laat let dat ons regtig so baie het om vir God dankbaar te wees. So elke week wys ons een snit of een klip van een bediening waarby ons gemeente betrokken is. En ons wil hê julle moet kyk en saam vir julle dankie sê dat ons deel van hierdie werk kan wees waarvoor hy ons gekies het. So kom ons kyk saam na die snit. Huis Berzelia is een van 12 huise by Huis Andrew Murray. Huis Andrew Murray kyk op die oomblik na 155 kinders en hierdie 155 kinders is opgedeel in 12 huise en elke huis is gekoppel aan 'n gemeente in die area. En daar is 11 dogters in Huis Berzelia en ons gemeente het onsself verbind tot 'n geestelike en versorgende rol aan hierdie jong mense. 3 van hierdie jong mense het die afgelope week hulle matriekafskeid geleenthede gevier en die betrokke gemeentes het selfs 'n rol gespeel in die maak en befondsing van die rokke vir die dogters en die pakke vir die seuns. Nadia van Loggerenberg, een van ons gemeentelede, is die skakel tussen ons gemeente en Huis Berzelia. Elke dogtertjie het 'n tannie van die kerk en daai tannie sorg vir 'n persentjie en 'n koek en 'n partytjie half op die dogtertjie se verjaarsdag. Ons het nou die huis al uitgeverf. Op is besig. Ons maak Desember klaar. Hulle sit vir hulle nuwe vinyl trappe in. Desember, ons het baie groot donateur gekry van die kerk wat vir ons nuwe sitkamerstel gegee het en hy het ook 'n nuwe stoof gegee en ook 'n nuwe yskas. So dit is ja, ons is baie baie dankbaar daarvoor. En die dogters ook. Ons is ja, van die huis, dit was 12 gewees en dit die ander een uitgegaan se klim in skool. Die kinderhuis is al 150 en die huis is geraad 2 geraad 4 geraad 5 geraad 6 geraad 7 geraad 8 geraad 9 geraad 12 geraad 9 geraad 5 geraad 6 geraad 7 geraad 2 geraad 7 Man, dit is so goed geluid, ek het soeter gegaan. My naam is Tjandri Tuiwits, ek is geraad 9, ek is 17, ek is al 15 of 16 jaar of 17 jaar in die kinderhuis. Ek deel alleen 'n kamer. My naam is Lietzijne van de Speelman. Ek is graad 5. Ek is 12 jaar oud en ek is 6 jaar al in die kinderhuis. My naam is Octasia Snijders. Ek is in die genote laarschool. Ek is graad 7. Ek is al 10 jaar in die kinderhuis en ek deel ons is 3 kinders in my kamer. My naam is Santiel, my van is Diederiks en ik is graad 4 en ik is 11 jaar oud en ik deel een kamer samen 3 kinders in de kamer en ik is 8 jaar in die kinderhuis. Mijn naam is Tara Kibaru, ik is 13 jaar oud, ik is in de omwalend in primair. Ik is 3 kinders in mijn kamer en ik is 6 jaar in naam. Ja, mijn naam is Yara Kibaru, ik is 12 jaar oud, ik is graad 6 en ik deel. Ons is 2 in de kamer en ik is 6 jaar in de kinderhuis. Mijn naam is Renisha Moyer. Mijn naam is Aniel Speelman. Ik is graad 4. Ik is benieuwd aan school en ik het is te zien. Wat een voorrecht dat ons als gemeente ook op zo'n manier betrokken kan wees in hierdie jong mensen se levens. Hemelse Vader, dankie dat ons deel kan wees van uw werk op aarde. Dankie dat u 'n plan het met ons. Dankie dat u deel is van ons lewensstorie en ons deel kan wees van u lewensstorie. En dat deur by bedieninge soos hierdie betrokke te wees, ons ook deel kan wees van dit wat u wil laat gebeur. En ons wil bid dat ons dit in gedagte sal hou en dat u vir ons sal dankbaar maak vir elke dingetjie wat ons van u beleef. Wil u ook vanmôre vir ons seën as ons uit die woord uit lees en hoor wat op u hart vanmôre vir ons is. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Ons is disippels van Jesus en ons jaartema vir die van julle wat nie deel van ons gemeente is nie, is dat die Here ons gekies het om sy disippels te wees en spesifiek daai woorde, volg my. Want God sien ons raak en dan kies hy ons
en hy wil ons gebruik vir elkeen van ons, daar waar hy ons geplaas het. En dit is vir ons een rede om dankbaar te wees, dat ons deel kan wees van sy plan. So is deel van sy story, en God, Jesus, is deel van ons story. So, kom ons lees hoe Johannes dit beskryf, waar die story van God begin, en mens kry amper die idee van, dit was op 'n plek ver van hieraf, voordat God naby gekom het. Johannes 1 vers 1 tot 5. In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie een enkele ding wat bestaan, het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. So Jesus was daar van die begin af voor die skepping. Hy was die lig, en die lig het aarde toe gekom, daar waar daar duisternis was. En is amper asof Johannes wil kom vertel, in die begin was God daar gewees, en Jesus was daar by God gewees, ergens voor die skepping plaasgevind het. En toe zoom God op die mens in, en hy stuur vir Jesus om persoonlik 'n God vir die mense te kom wees. En dan lees ons dat God mense kom kies. Mense soos byvoorbeeld Johannes die Doper in hierdie gedeelte, wat mense na Jesus toe genooi het. En dan in die einde van hierdie hoofstuk lees ons dat Jesus self 'n paar disippels begin kies om deel van sy lewenswandel te wees. Hy maak hulle by mekaar, hy maak hulle deel van sy story. En kom ons lees vanaf vers 43, waar Jesus vir Nathanael onder andere kom kies. Die volgende dag het Jesus besluit om na Galilea toe te gaan. Hy kry toe vir Filippus en sê vir hom, volg my. Filippus was van Bethsaida afkomstig, van dieselfde dorp as Andreas en Petrus. Filippus kry toe vir Nathanael en sê vir hom, ons het hom gekry, van wie Moses in die wet geskrywe het en van wie die profete ook geskrywe het. Dit is Jesus van Nazareth, die seun van Josef. Maar Nathanael sê vir hom, kan daar uit Nazareth ooit iets goeds kom? Kom kyk, het Filippus hom geantwoord. So kom ek onderbreek myself net vir 'n oomblik om net te sê, toe ek dit gelees het, het ek gedink, is dit nie wonderlik as ons tussen mense is, en mense vra klomp vra oor God, oor hoe hy werk en wie hy is, en ons hoef nie te verduidelik wie God is nie, of ons hoef nie vir God te verdedig eers nie, ons kan maar net iemand nooi, soos wat Nathanael hierdie genooi is en sê, kom kyk, kom word deel van my lewe, kom kyk wat in my lewe gebeur, en jy sal sien dat God 'n God is wat baie meer doen as wat jy ooit kan dink hy doen. Ons kan in ons lewe die rol speel om as ons vir mense bloot wil stel en voor wil stel aan Jesus, vir hulle eenvoudig sê, volg my, want in my lewe is Jesus deel van my lewensstory. Vers 47. Toe Jesus vir Nathanael na hom toe sien aankom, sê hy van hom, hier is 'n ware Israeliet, 'n man in wie daar geen bedrog is nie. Nathanael vra hom toe, waar vandaan ken u my? Voordat Filippus jou geroep het, antwoord Jesus hom, toe jy nog onder die vye boom was, het ek jou al gesien. Toe roep Nathanael uit, Rabbi, u is die seun van God, u is die koning van Israel. Alles verander vir Nathanael wanneer Jesus hom raak sien. En dan begin hy dinge sê soos, Rabbi, u is die seun van God, u is die koning van Israel. Want Jesus het reeds geweet wie Nathanael is. Hy was 'n Israeliet sonder bedrog. En ek en jy is ook dikwels soos Nathanael. Ons kom in die teenwoordigheid van God, en God sê, ek ken jou, ek weet wie jy is. En dit het vir Nathanael so bietjie gegooi. Hoe ken u my, vra hy? En Jesus sê, ek het jou reeds gesien, toe jy onder die vye boom was. Natuurlik weet ons nie wat Nathanael onder die vye boom gedoen het nie. Hy het waarskynlik gerus, hy was waarskynlik moeg van wat hy gedoen het. Hy het dalk, soos 'n goeie Jood, het hy gebid. Dalk het hy verlang na die Messias, soos baie van die Jode geweet het, die Messias moet een of ander tyd daar opdaag. Dalk was hy moedeloos vir die lewe.
Maar Nathaniel het geweet en Jesus het ook geweet. En daar die bonatuurlijke oomblik verander alles vir Nathaniel. Wat saak gemaak het, was dat Nathaniel geweet het, hy was op Godse radar, op Jesus' radar. Jesus het hom gesien en na hom toe gekom. Ek dink het is een fantastische gevoel om raak gesien te word, soos Nathaniel gevoel het. Ek het wel gevoel, soos baie van ons, dat God ons vergeet het. Ons bid en bid, maar niks gebeur nie. En dan gebeur daar iets, iets kleins baie keer, wat my laat besef, God sien my raak, en dit verander alles in my lewe. Ek was in my vorige gemeente lang gelede, was ek in een baie moeilike werksverhouding gewees. En ek het gewonder of daar vir my uitkomst gaan wees, en daar was die uitkomst gewees, onmiddellik nie. En toe het ek begin aansoek doen vir ander poste, en toe ek een slag genooi word vir 'n onderhoud, ek het eerst die beroep gekry nie, maar ek is genooi vir die onderhoud, het ek ervaar, die Here sien my raak. Dalk moet ons in dankbaarheidsmaand ook soek vir die klein dingetjies waar God my raak sien en daarop fokus. En dit verander my taal, soos Nathaniel se taal verander het. Dit verander my gebedslewe. Dit verander my gewoontes, my vrygewigheid, hoe ek met ander mense omgaan en met my eie besittings omgaan. Dit verander my hele lewe. En elkeen van ons wat vandag na hierdie boodskap luister, kom met 'n verwagting, eindelijk met 'n afwagting, dat die Here my sal raak sien, dat hy my frustrasie sal sien, my hartseer, my tekortkominge wat ek het, my drome, my verhoudings, my gesondheid. En God sê, ek het jou reeds gesien, daar waar jy in jou alleenheid gesit het, toe jy gevroeg het, en gewonder het, en gesukkel het. Ek weet hoe dit gaan in jou huwelik, al sê dit nie vir my nie. Ek weet hoe gaan dit in jou familie. Ek ken jou. Ek weet wie jy is. Wel, ek ken ons so goed, sê die Bybel, dat Jesus bereid was en die passie gehad het om die kruis weg te loop. Asof Jesus wou sê, ek ken jou so goed, dat ek weet, jy kan nie self op jou eie uit hierdie gemors uitkom nie. En daarom die kruis. In ons Bybelskool is ons besig met 'n kursus oor wie ons in Christus is. En God spreek 'n paar dinge oor ons lewe. En hy noem 'n paar dinge wat ons laat besef wie ons is. En die eerste ding waarby ons stilgestaan het, is waar Paulus kom sê wat die Here oor ons dink en hoe hy ons geskep het en vir ons vooraf uitgekies het vir dit waarvoor hy ons in gedagte het. En dit definieer eintlik wie ons is. Ons is gekies alreeds voor die skepping. En die wete verander alles in Nathaniel se lewe. U is die seun van God, u is die koning van Israel. Weet jy, hoe weet jy God ken jou? En weet jy, hoe weet jy God is lief vir jou? Daar is seker baie maniere. Ek dink sommer aan drie. Dink aan die Bybel wat ons het, die woord van God. En God spreek deur die woord in ons lewe in. As ons die woord lees en het oordink, dan kom ons achter, is een liefdesbrief wat geskryf word, waar hy dinge vir ons wil sê, van hoe hy oor ons dink, en hoe hy oor ons voel, en soos wat hy vir Nathaniel gesê het, hoe hy ons ken. Ek dink aan die bekende vers, wat ons van kleins af geleer het, Psalm 119 vers 105, U woord is die lamp, wat my die weg wys, die lig op my pad. En Jesus weet waar ons is, en hy weet waarin ons op pad is, en hy stuur sy lig om vir ons te kom bemoedig, en te kom oortuig van sy liefde, om het vir ons lig te maak, en om vir ons te oortuig van sy liefde, soos wat Johannes ook skryf in sy evangelie. Ons weet het ook deur die kerk van Christus, die woord in die kerk, die woord kom sê vir ons, dat God ons ken, dat hy ons lief het, dat hy vir ons bemoedig, ons weet het ook deur die kerk. Met ander woorde, deur ons elkeen wat deel is van die kerk, kom werk God om 'n boodskap te gee, dat God ons ken en vir ons lief het. Johannes 5 vers 14 is 'n gedeelte waar Jesus
vir sy geloof was kom sê, julle is die lig vir die wêreld. En nou kan ons makkelijk vraag, maar is Jesus nie die lig wat aarde toe gekom het nie, hoe kan hy vir ons sê, ons is die lig vir die wêreld? Hy is die lig, maar hy skyn in elkeen van ons, ons verteenwoordig hom. En waar ons tussen ander gelowiges is, is dit lig. En kan mense sien, en kan mense ervaar, God kan vir ons sien, en hy ken ons. Ek weet nie of jy dit al ooit ervaar het, dat iemand wat een pad met die Here loop, op een sekere tyd, wat jy die nodigste het, een sekere woord kom gee, of een sekere boodskap kom gee nie. Dit is God wat jou sien, soos vir Nathaniel. Of dalk jy al iemand name jou verloor, en op jou hartsteerste oomblik, kom jy achter, daar is iemand by jou, en die persoon sit net, hy sê niks nie, maar hy sit net daar. Jy weet net, hy is daar. Het is God wat jou raak sien. Of dalk het jy een mentor, of iemand wat aan jy teenoor wie accountable is, wat op een stadium iets met jou deel, wat jy nie graag wil hoor nie, en jy besef skielik, jy moet iets in jou leven verander. En dis God wat jou sien. Of dalk een preek wat die dominee lewer, of een boodskap wat jy luister oor die televisie of oor die radio, en jy dink, hierdie persoon praat nou net met my. Dit is God wat jou sien. Maar behalwe die woord en die kerk, praat God ook met ons deur sy gees. En hy wil daardeur vir ons kom sê, ek sien jou raak, ek ken jou, en ek is lief vir jou. Johannes 14 vers 26 is een gedeelte waar beskryf word, waar Jesus vir sy disciples sê, en wanneer die Vader in my naam die voorspraak, die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer, en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Wat julle moet weet, sal die Gees vir julle kom sê. Soms word ons oorweldig deur ons emosie as ons 'n stuk baie mooi geestelike musiek luister, of as ons in gebed voor God is. En jy ervaar iets gebeur in jou gees. Dit is asof die Heilige Gees op ons neerdaal. En jy voel, ek is nie alleen nie. Ek is nie alleen in die emosies wat ek hier ervaar nie. En dit is Jesus wat jou sien. Met die Gees van Christus wat jou bewus maak van hoe kostbaar jy is. En ek dink dit is wat Jesus vanoggend vir ons wil kom sê. Ek sien jou. Nathaniel ervaar dit. Ervaar dat Jesus hom bonatuurlik ken. En wanneer Jesus hom sien, dan sien hy ook vir Jesus vir wie hy regtig is. En daarom kom hy en hy verander van iemand wat uit Nazareth uitkom, na iemand wat sê, Rabbi, Seun van God, U is die koning van Israel. Vers 50, daarop sê Jesus vir hom, vir Nathaniel, glo jy omdat ek vir jou gesê het, dat ek jou onder die vyeboom gesien het? Jy sal nog groter dinge as dit doen. Verder sê Jesus vir hom, dit verseker ek julle, julle sal die hemel oop sien, en julle sal die engele van God sien op en afklim na die Seun van die mens toe. Jesus eindig hierdie gedeelte met 'n uitnodiging vir Nathaniel om in die teenwoordigheid van God te leef. En dan verwys hy doelbewus na 'n geleentheid, na 'n gebeurtenis wat opgeteken is in die geskrifte van die Jode. Wat die Jode wat het lees en wat het gehoor het, baie goed verstaan het. Die verhaal van Jakob wat op pad is weg van Esau af, na Laban toe, omdat hy bang is Esau wil hom doodmaak. En dan by 'n plek wat hy later doop Bethel, huis van God, droom hy van een leer wat van die aarde na die hemel toe opstaan en engele wat op en af beweeg. En Jesus wil vir hom sê, Jakob, die voorvader van julle geloof, het uitgesien na God wat by hom is deur sy droom en die leer van die engele. En nou is ek as ware die nuwe Jakob wat die leer of die weg na die hemel is. En nou hier is vir jou, Nathaniel, en vir jou uitnooi om die hemel oop te sien staan. Vir jou. Met groter dinge wat gaan kom. Omdat Jesus hier is, en ons sien,
en ons ken. En vir ons wil gebruik vir wat sy eindelike doel met ons is. Dat ek jou gesien het, was ongelooflik, Nathaniel. Maar wat jy nog verder gaan sien, gaan jou asem wegslaan. Want dis die goeie nuus van Jesus. Ek sien jou net nie. Maar ek nooi jou uit om verstom te raak en in verwondering te staan oor die groter dinge wat ek nog verder vir jou wil wys. So wat keer ons? Ek dink een van die dinge wat ons keer is waarskynlik teleurstelling wat ons beleef. Ons allemaal ervaar dit, of het dit al ervaar. Verwagtings wat nie aan voldoen word nie. Drome wat nie realiseer nie. Moeilikheid wat ek voel ek kan nie oplos nie. En dan word ek moedeloos en ek sien nie meer kans om 'n verdere pad te stap nie. Ek het seer gekry en ek wil nie weer seer kry nie. En dan wil ons dit nie deurwerk nie, maar ons wil dit skiep na die gedeelte waar het weer beter met ons sal gaan. En dan, dalk is dit waarna God ons uitnooi. Die groter dinge, te midde van dinge wat ons soms moedeloos maak en teleurstel. En ons moet God vertrou. Die ander dinge wat maak dat ons nie Godse grootheid en die grote prentjie kan sien wat God vir ons in gedagte het nie, is baie keer iets soos selfvoldaanheid. Kom ons sê, ons is in 'n comfort zone, in 'n gemakzone. Selftevredenheid, selfgenoegdoening. En daai dinge keer dat ek nie kan groei na dit wat God vir my in gedagte het nie. Ek wil net hier bly, ek wil nie daar wees nie. Ek wil nie die groter dinge beleef waarvan Jesus hier kom praat nie. Om byvoorbeeld vinnig of met min tevrede te wees. En nie te dink daar's iets beters wat op my wag nie. Amper asof mens sê, dis okay en dis okay vir my. En okay is nie okay nie, sê Jesus, want ek het groter dinge vir jou in gedagte. Amper iets soos om jou droom nie te hoog te stel nie. En God kom sê, kom ons stel, kom ons lig. Dit hoor op dat jy meer dink en groter dinge verwag van dit wat ek deur jou wil doen. Ons praat oor dankbaarheid en natuurlik moet ek vir elke klein dingetjie dankbaar wees. Maar daar moet ook in my die verwagting wees dat God groter dinge in gedagte het, want dit is wat die woord van die Here vir ons kom sê. Ek dink aan Jeremia 33 vers 3, een van my geliefkoeste verse, waar God vir die volk kom sê deur die profeet Jeremia, roep my aan, ek sal jou antwoord en jou vertel van groot en onverstaanbare dinge waarvan jy nie weet nie. So wat 'n groter dinge die Here vir jou in gedagte? Vir ons as gemeente, of vir jou en jou geloofsgemeenskap? Vir ons in dankbaarheidsmaand? Van hoe ons dit wat die Here vir ons gee moet aanwend en moet betrokke wees by sy storie in ons omgewing? Met dit wat die Here nou laat gebeur en rondom ons laat gebeur. Want ons leef dikwels vanuit dit wat die Here in die verlede vir ons gedoen het. 30 jaar terug het ek tot bekering gekom. 10 jaar terug was ek in die moeilikheid en die Here het my opgedaag en vir my gehelp. En is asof die Here kom sê, maar ek wil vandag vir jou voorsien. Ek wil daaglikse brood vandag vir jou gee. Ons lees dat die Here Jesus kom sê, ek is die brood wat lewe gee, en ek dink baie keer hou ons vas aan die ou brood, wat destyds vars was, terwyl die Here sê, ek wil vars gebakte brood, wat jy kan proe, en wat jy kan ruik, en wat jy kan ervaar, wil ek nou vir jou kom gee, warm en geurig, want ek is die brood, wat vandag vir jou lewe gee, en elke dag. En dit begin waar ek en jy dankbaar voor die Here is, en kan sien dat God ons raak sien, dat hy ons ken, alreeds geken het, van die begin af, en vir ons lief het. En dan kom beloof hy vir ons groter dinge. Kom ons bid en vra dat die Here dit vir ons sal kom wys. Hemelse Vader, dankie dat ons kan deel wees van die droom wat u het vir ons, vir my as persoon, vir elkeen van ons, vir die omgeving waar u ons plaas, vir die gemeenskap, in die gemeenskappe tussen wie ons leef.
Maar dank u dat het begin daar waar u voor ons sê, iets voor ons vooraf al reeds geken. En daarom sien die kans om met onze pad te stap, want het hang van u af, van u getrouheid, en van dit wat u voor ons kon gee, deur wat ons aan die kruis ook beleef het. En die belofte, Heere, dat daar groter dinge op ons wacht, en ons wil vanmorgen onszelf aan u kom verbind en sê, Heere, kom maak ons dankbaar vir dit wat u vandag in ons leven doen. Wees vir ons die dingetjies waarvoor ons kan dankbaar wees. En maak vir ons dankbaar ook vir die manier hoe ons ook voor en toe vat en groter dinge vir ons kom wees. Dank u dat ons hierdie pad saam met u kan loop. Ons bid in die naam van Jesus. Amen. Kom ons ontvang die seën van die Heere. Mag die genade van ons Heere, Jesus Christus, mag die liefde van ons Vader en mag die teenwoordigheid van sy Gees met ons elkeen wees en bly. Amen.